Ja, ons is kostbaar vir die Here. So, ja, ek het gesukkel om Philip te sien. Dankie, nou sien ek hom mooi. En dan het sy gesê, doop hom in die Heilige Gees, is geweldig belangrijk, nie net vir jong mense nie, maar, en ek gaan vanmorgen praat daar oor, ek laas het ek net so gevat vat daar aan, die belangrijkheid daarvan, en ek gaan dit een paar goed herhaal, maar het is geweldig belangrijk, ons, hierdie gemeente, ons glo daarin wat die woord sê, ons glo dit, en ek gaan nie baie goed kan sê nie, maar ek gaan volgend, wil ek focus oor die Heilige Gees, doop om die Heilige Gees, want sonder dit, is hier, kan jy nie wenner wees nie, sonder die doop om die Heilige Gees, kan jy nie effectief wees wat jy moet wees, en dankie daarom, al die liedjes wat maak hulle gesing het, was so kostbaar, het gepraat oor die vuur van die Heilige Gees in ons, het gepraat oor, dat Jesus die volle prijs vir ons betaal het. Baie dankie. Kom, ons gaan na, blaai so lang na Johannes 20 toe. Johannes 20, ek gaan weer volgende daar begin het. En ek vraag, as dit moontlik is, bring jou Bijbel saam. Ons sit juist die ligte aan, so dat jy kan lees in jou Bijbel. Jy is baie welkom om jou Bijbel saam te bring. Dankie Heere nou dat ons die woord ook geoop maak, dat U met ons gepraat. U is een vader. U is een goeie vader en U wil praat. U wil praat met die kinders. En vanmorgen wil ons sê, ons luister vader. Die kinders luister. Heilige Gees, ons wil vir U vraag, dat U die woord vir ons sal oopbreek, dat ons sal hoor, sal verstaan, en dat ons dit sal toepas in ons levens. Laat daar verandering sal kom in ons levens. Dis ons gebed. Dankie Heilige Gees dat U ons nou help en ons lei. Ons eer en prijs U daarvoor Vader in wonderlike naam van Christus Jesus ons koning. Amen. Ek is by Johannes 20 vers 21. Johannes 20 vers 21. Kom ons lees dit eers, dan sal ek gesels daar rondom dit. Dis na die opstanding, nadat Jesus verskyn het aan sy disciples, U sal sien, hy verskyn aan die 11 standaard, dit is die opskrif, vers 20 sê, Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir hulle, so, en hier is waar oor het gaan, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Dit is waar oor die my gesprek gaan, of dit wat ek laas gedeel het. Soos die Vader my gestuur het, Jesus, stuur ek julle ook. Wat ons, om te verstaan wat ons roeping is, moet ons weet wat was sy roeping. Want hy sê, soos die Vader my met die taak gestuur het, ek nie net gekom nie, ek het die taak gehad om te kom vervul hier op aarde. Soos wat ek dit gedoen het, so dieselfde moet julle dit nou gaan doen. Reg, en toe het ek laatst vir u gesê, wat was Jesus' taak? Ons het gelees in Lukas 4, ons gaan nie soen toe gaan nie. Ons het gelees in Handelinge 10 vers 38 en ons het gelees in 1 Johannes 3 vers 8, B gedeelte. Maar ek gaan nie soen toe gaan nie, ek kan het self gaan lees later. Maar vooral Handelinge, kom ons gaan dalk na Handelinge, hou die hand by Johannes, want ons het nou terug gaan soen toe. Handelinge 10 vers 38. Ek wil hom net vinnig vir u lees, want hier sê Jesus, wat was sy doel? 10 vers 38, Handelinge 10 vers 38 sê die volgende, met betrekking tot Jesus van Nazareth, is dit hy? Ja, dit gaan, wat was sy doel? Met betrekking tot Jesus van Nazareth, belangrijk, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Luister, onthou Jesus Christus, 30 jaar niks gedoen nie, geen wonderwerke nie, niks. 30 jaar, en hy word gedoop deur Johannes in water, en hy word gedoop in die Heilige Gees, en vir 3 jaar, vestig hy, luister mooi, vestig hy sy Vader se koninkryk.
Hoekom? Want hij is gedoop met de Heilige Geest en met kracht. Ik lees weer vir hom. Betrekking tot Jezus van Nazareth, hoe God hem gesalf het met de Heilige Geest en met kracht. En hij die land hier gegaan. Goed gedoen, luister mooi. Goed gedoen en allemaal genees wat onder die macht van die duivel was. Omdat God met hem was. Wat was Gods roeping? Wat was zijn doel hier op aarde? Sy doel hier op aarde was om zijn vader zijn koninkrijk te vestig op aarde. En die macht, die recht, die autoriteit wat die duivel gehad het te verbreek. En dit het ons gesing volgend. Dit was zijn doel. Zijn doel was om zijn vader zijn koninkrijk te vestig door die vijandse koninkrijk te verbreek. Amen, dit was sy doel. Recht, kom ons lees nou, kom ons gaan na Matteus toe. Matteus 18, ons gaan nou weer terugkom na Johannes toe, maar kom ons gaan gaan na Matteus 28, askies. Matteus 28. Matteus 28, voor ons dit lees, onthou u toe hy aan die kruis gesterf het, wat was sy laaste woorde? Come on. Wat was zijn laatste woorden? Dit is volbring. Dit betekent waarvoor ik gestuur het, klaar gedoen. Amen. Voordat hij zijn laatste woord was, dit waarvoor die Vader mij gestuur het, dat voltooi, klaar. Klaar mijn werk verrig. Dit is volbring. Recht. Nou gaan ons naar Matteus, Matteus 28 vers, kom ons lees vers 18 eers. Matteus 28 vers 18 sê, en Jesus het nader gekom met hulle gespreek en sê, aan my is gegee, alle mag in die hemel en op aarde. Ons het gesing voor ewe, het die vijand uitgekleed, krachteloos, Kolossense, het die vijand uitgekleed, krachteloos gemaakt, een bespotting voor hom gemaakt. En hy is sleutels van die koninkrijk teruggevat van die vijand af. En ek sal later daaroor praat. En nou sê hy, alle mag, nie sommige mag nie, hy sê, alle mag in die hemel en nou ook op aarde, behoort nou aan my. En ek gee dit aan julle gaan. Hy sê nie, ek gee dit aan julle nie, ons blijf gaan naar Matteus 16 toe, vers 19, hou je vingers nog bij Matteus 28. Matteus 16 vers 19 sê vir die disciples, ek moet dit maar self ander gelees, ek gaan in vers 19 lees, hy sê, Jesus praat hier, en ek sal julle, en ek sal jou die sleutels, ek sal, dit gaan nog gebeur, waar gebeur dit? In Matteus 28 gebeur dit. Hy sê vir Petrus hulle, ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee. Wat jy ook al op aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees. En wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Hier gee vir hulle belofte, en Matteus 28 word het waar. Hy sê, nou behoort alle mag aan my, en die sleutels van die vijand weggevat, en nou sê hy, alle mag behoort aan my in die hemel en op aarde. Ga nou in my naam. En hier gee hulle weer die autoriteit en gesag wat Adam en Eva gehad het, toe God die Vader vir hulle gesê, gaan heers. Die sal het hier plaasvind. Recht, onthou ons nog bezig om te sê, Jesus sê, sy doel het hy vervul, en nou sê hy vir ons wat hier sit, ga nou in my naam. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Wat is jou roeping? Jou roeping en my roeping is, om te gaan soos wat Jesus gegaan het. Om te gaan doen wat Jesus gedoen het. En as ek hier stop, dan het jy die recht om te sê, it's impossible, is onmoontlik. Ek het dit nie. En baie, ek het nou die dag te praat, ek met een groep, toe sê die vrou, dit is onmoontlik. Nou, excuse. Dit is onmoontlik, ek kan nie. Ek is nie predikant, ek is nie pastoor nie, ek is introvert, en ek is hierdie, en ek is hierdie, wat waar is. En toe vertel ek aan my verhaal, wie ek was.
Ek was introvert, ek kon nie voor mense praat, dit was die grootste uitdaging, ja, dat moet ek maar deel, die grootste uitdaging, ek het bijvoorbeeld in matriek, toe moes jy, jy moet, speech, was dit, mondeling moet jy gehad het, gegeet, in Afrikaans, dit is nou vir die eindexamen, moes jy mondeling voorbereid, en dan jy, voorlegging gegee, of wat ook al, wat noem mens dit, en die Afrikaans, het dit bloedsweet gegaan, geweldig, maar ek het dan so woord of twee uitgekry, by die Engels, die onderwijster, hy het my die geleentheid gegee, om een pauze, wanneer daar niemand in die klas is, die moes ek my voorbereide speech gedoen het, in Engels, ek weet nie of ek vier woorde gesê het nie, toe sê luister die, Chris, jy kan maar stop, jy het jou best probeer, ek gaan maar vir jou punt moet gee, op jou probeer. Nou, dis wie ek was. Dis wie ek was, en ek wil vir die vrou sê, dis wie ek was. Maar daarom is het ons een helper nodig. Nie net Chris nie, maar elkeen van u wat hier sit. Jy kan dit nie op jou eie doen nie. Dit wat jy doen, gaan vleeslik wees. En daarom, as ons sê, as Jesus sê, maar dit wat hy gedoen het met ons doen, moet ons sy voorbeeld volg. En wat was sy voorbeeld? Hy is gedoop met die Heilige Gees, en toe het hy wonderwerke gedoen. Met andere woorde, ons gaan terug naar Johannes toe. Johannes 20 vers 21. Hy sê hier, toe sê Jesus vir hulle, vrede vir hulle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Met ander die selde opdracht wat die Vader aan Jesus gegeet, geet hoe nou aan ons. Maar gelukkig is daar handelinge 1. Kom, ons gaan na handelinge 1 toe, en dis waar ek laas week geëindig het. Handelinge 1, vers 4, en ons gaan vers 8 lees. Handelinge 1 vers 4, en toe hy nog saam met hulle was, het hulle bevel gegee, om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wacht op die belofte van die Vader, want julle het hy gesê, van my gehoor het, reg en dan die belofte, ek gaan nie ander lees, ek ons gaan na die belofte toe, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuie wees in Jerusalem, sowel as in Judea, die hele Judea, en Samaria, tot in die uiterste van die aarde. En laas week het ek vir jy gesê, hy stuur en sê, gaan, en hier in handelinge sê, wow, wacht een bykie, wacht vir die belofte, as jy nie die belofte het, die kan jy nie gaan nie. Johannes sê, gaan, en Matthäus sê, gaan, en Markus 16 sê, gaan, maar in handelinge 1 sê, wacht, hy sê nie, dis een bevel, hy sê, wacht totdat jy belofte ontvang het, maar as jy die belofte ontvang het, gaan jy krag ontvang, en die belofte is die Heilige Gees. My boete en sister, dit is die groot verskil. Jesus het geen wonderwerke gedoen nie, niks, totdat hy die gedoop is in water, en totdat hy gedoop is met die Heilige Gees. Daarna het hy sy Vaders Koninkryk gevestig, en as hy wat God was dit nodig gehad het, want ek en jy dit nodig. Daar is geen manier, luister mooi, daar is geen manier wat jy meer as oorwinnaar op hierdie aarde sal wees, as jy nie die doping met die Heilige Gees ontvang nie. So geweldig belangrik is dit. Daarom sê Jesus vir sy disciples, wag, jy kan nie gaan, al het ek jou gestuur, wag, as jy nie Heilige Gees doping het nie, wag, jy kan nie. En dan weet ons wat gebeur het in handelinge 2. En ek wil nie dit lees soos hier nie, want ons weet, ja, kom ons lees dit. Handelinge 2, die eerste 4 verse gaan ek lees. Dit is nou op die Pinksterdag, die storm van die Heilige Gees. En toe die dag van die Pinksterfeest aangebreek het, het hulle allemaal eendrachtig by mekaar, was hulle allemaal eendrachtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel een geluid soos een geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het.
Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elke van hulle gaan sit. En hulle het allemaal, en hulle allemaal is vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Reg, en dan gaan het aan. Maar hier is het geweldig belangrijk om te sien, hulle wag, hulle het omtrent 10 dagen gewag, voordat hulle die Heilige Gees ontvang het. Maar het gewag totdat die belofte gekom het, en toe die belofte gekom het, raai wat, dan kan hy verder gaan lees, ewe skielik hierdie Petrus wat, oh, dit is dalk nie een sterk woord, maar dit is waar, useless was, ewe skielik, verander hierdie ou, en hy quoteer skrifte, hy jol haal hy aan, en hy begin met kracht praat, en hy dinks 3000 mense kom tot bekering. Met ander woorde, Petrus, hulle disciples, het niks gehad, totdat hulle die belofte ontvang het, toe hulle die belofte ontvang, toe verander hulle lewe radikaal. Nou kan jy vir my sê, reg Chris, maar, en is argument, daar is baie kerke wat het geloof, wat sê, maar luister nie, ek het die Heilige Gees ontvang, ek is gered, ek het my hart vir die Here gegee, dis waar, maar, ons mooi verstaan, daar is redding, invulling van die Heilige Gees, doop van die Heilige Gees is 3 verskillende goed, en dit wat wil ek jou wys vanmorgen, want daar is baie mense wat glo, luister nie, as ek gered is, ontvang ek die Heilige Gees, en dis genoeg, nee, dis nie genoeg nie, is verseker nie genoeg nie, daar is 3 verskillende goed, redding is iets anderste as die invulling of vervulling met die invulling van die Heilige Gees, en dan staat die derde ding die doop van die Heilige Gees. Kom, ons gaan terug naar Johannes toe, ek wil eerst begin met disciples, Johannes 20 vers 21 en 22 gaan ons weer lees, Johannes 20 vers 21 weer, Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle, dit ons nou baie gehoor, ek hoop jy hoor dit aanhoudend, maar nou vers 22, hoor wat staan vers 20, en nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees, dis voor Handelinge 1 al, Johannes 20, terwijl hy met hulle praat, sê, soos die Vader my gestuur, stuur ek julle, en hy het op hulle geblaas, en gesê, ontvang die Heilige Gees. Nou, hierdie blaas, interessant, die betekenis daarvan is soos wat jy een fluitse blaas om klank uit te kry. Met andere woorde, die 12 het die daar gestaan, en toe sê, ontvang my Heilige Gees nie. Hierdie skrif sê eindelijk, hy het na elkeen toe gegaan, en oor hulle geblaas, soos wat jy fluit blaas, het hy geblaas oor en sê, ontvang die Heilige Gees, ontvang die Heilige Gees, ontvang die Heilige Gees, soos wat klink dit vir u, Adam, toe God Adam geskep het, wat God gedoen, hy het hom geformeer, en hy het die asem van lewe, in Adam ingeblaas, en hy het een levende siel geword, nou dis wat Jesus hier doen, Jesus sê, hy blaas op oor elkeen van julle, en sê, ontvang die Heilige Gees. En daarna, sê nog steeds vir hulle, wacht. Want daar is nou iets anders wat moet gebeur, en julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, dis heeltemal iets anders. As dit dieselfde ding so gewees het, sou nie vir hulle gesê het, om te gaan wacht vir die belofte nie. Dan sou hy mos sê, julle het belofte ontvang, gaan maar. Nee. Hulle die inwonende Heilige Gees gehad, dis maar die term wat ons baie gebruik, die inwonende Heilige Gees was binnen hulle, maar dit was nie genoeg nie, hulle nou nog nodig gehad om gedoop te word met die Heilige Gees, om gedoop te word is te oor, onderdompel, as ons doop met water, gaan jy onder water, as ek my beskuit vat, wat, en ek doop om, wat doen ek? Ek druk om in my koffie, en ek druk nie my vingers in my koffie, en besprinkel om nie, ek druk die beskuit onder die koffie in, dan doop ek om dan eet ek om. Dis wat doop beteken. Doop beteken om onder een ding in te gaan. Nou, om gedoop te word met die Heilige Gees, is bo oor jou gaan. En jy sal vervul word, soos een waterval.
Jy kan water drink of jy kan in een swembad ingaan, as jy in die water. Maar as jy onder die waterval ingaan, dan gebeur wat? Die water kom bo oor jou. Hy oorweldig jou. Dis wat het beteken om gedoop te word met die Heilige Gees. En dis wat hulle moes ervaar. Reg, ek vir jou een voorbeeld gee nou van die disciples. Kom ons kyk ander voorbeelde in die Nuwe Testament in Handeling. Kom ons blaai gou na Handelinge 2. Ek gaan vir jou nog twee voorbeelde gee. Handelinge 2. Handelinge 2, ons het nou gelees van die dooping van die disciples, die uitstorting van die Heilige Gees. Dis omtrou nou, ek wil julle net terugvat na die disciples. Toe Jesus die eerste keer oor hulle geblaas het, was op die opstanding Sondag. Die Sondag nadat Jesus opgestaan het, toe hy oor hulle geblaas het, ontvang die Heilige Gees. Nou, met die uitstorting van die Heilige Gees is omtrent 40 dae daarna. Daarom was dit nie dieselfde plek gewees nie. Opstanding Sondag was omtrent 10 dae, dis nadat hy opgestaan het, onmiddellik het hy dit oor die disciples geblaas. 40 dae daarna, het hulle die Pinkster ervaring gehad, die dooping met die Heilige Gees. Daarom, my boetie en sissie, is nie dieselfde ding. Groot verskil. Reg, ek geef hier, ons het by Handelinge 2, vers 37, omtrent nou, hulle is gedoop met die Heilige Gees, en talig praat, mense gaan soente, want hulle hoor, hier is iets aan die gang, en Petrus begin vir hulle preek, ek gaan nie al die goed vir jy kan lees nie, kom ons gaan na vers 37 toe. Toe hulle dit nou hoor, is hulle diep in die harte getref, met ander woord, nou praat Petrus met oorgawe, met vrymoedigheid, praat hy, en nou gaan ons aan, hy sê, en toe hulle dit hoor, dis die mense, is hulle diep in hulle harte getref, en het vir Petrus en ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? Reg, hulle nou net die woord gehoor, nou vir hulle, so wat, wat nou? En nou antwoord Petrus hulle en sê, bekeer julle, wat is die eerste ding? Bekeer julle, met ander woorde, maak jou lewe reg met Christus Jesus, bekeer julle, en laat elke van julle gedoop word, in naam van Jesus Christus, tot vergeving van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Hier is een belangrike vers in vers 39. Want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere onze God na hom sal roep. Baie belangrik, hy sê, bekeer hier, laat julle doop, met die doop van Johannes, dis die onderdompeling. Hy sê, dis nie net vir julle nie, want daar is baie mense wat sê, luister nie, die doop om Heilige Gees was net vir disciples gewees, want hulle het geweldig nodig gehad, asof ons dit nie baie nodig het nie. Maar dan sê hy, is nie net vir julle nie, is vir julle kinders, en vir wie? Hulle wat daar ver is. Want die belofte kom, die belofte om te, dis waar oor het gaan, die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal waar daar ver is wat vir my en vir jou hier in Louis Trigard insluit. Die dooping met die Heilige Gees was nooit net vir die apostels en hulle kinders nie, maar is vir allemaal vir ons wat daar ver is. Jy het dit nodig. Ek gaan vir jou nog een voorbeeld gee in Handelinge 19, jy kan so lang soen toe blaai. Die ander voorbeeld wat ek nie vir jy gaan lees nie, is in Handelinge 8, vers 12 tot 17. Handelinge 8, vers 12 tot 17 kan jy neerskryf, net gaan lees. Daar gebeur die selde. Hulle preek vir hulle, en toe hulle klaar vir hulle gepreek het, toe hulle gelowig geword het, is hulle gedoop in water, en daarna is hulle gedoop in die Heilige Gees. Ek is by Handelinge 19. Ons gaan lees van vers 1. En terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus die boonste landstreke deurgereis, en in Efese gekom, en daar het hy sommige disciples gevind. Wat het hy gevind? Praat my, wat het hy gevind? Disciple, wat beteken? Disciple beteken iets, is die enige mens nie, dis die disciple. Reg, kom ons gaan aan. En hulle gevra, met ander woorde,
Paulus vra die disciples, en hulle gevra, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Wat het hulle geword? Hy vra, toe julle gelowig geword het julle die Heilige Gees ontvang? En hulle antwoord was, en hulle antwoord hom, ons het nie eens gehoor dat daar een Heilige Gees is nie. Kom stop eens daar. Wat is hierdie mense? Hulle is disciples. En een ander woord vir disciple is een gelovige. Wat is een gelovige? Iemand wat verklaart dat Jesus Christus koning van sy leven is. Dat is een gelovige. Amen. Dus wat is ons? Ons is gelovigen. Hoekom? Ons geloof dat Jesus is koning van ons levens. Nou kom Paulus bij Efese en hy vraag vir die disciples, volgelinge van Jesus, vraag vir hulle, luister hy, het julle van die Heilige Gees gehoord? Dus hulle, nie klou nie. Baie van ons het dit ook gesê so paar jaar terug. Ons weet nie waarvan jy praat nie. Hulle is gelovig is, maar die weet wat die Heilige Gees nie. Kom aan, hy sê dan, ek dees weer einde van vers sê, ons het nie eens gehoor dat daar Heilige Gees is. En hy vraag vir hom, met wat doop is julle dan gedoop? En hulle antwoord om, luister mooi, met die doop van Johannes, wat was Johannes se doop? Johannes het met water gedoop. Met andere woorden, hulle is gelovig, kom ons achter, en hulle is gedoop met die doop van Johannes. Reg, kom ons lees aan. Daarop sê Paulus, Johannes het met die doop van bekering gedoop, en die volk het gesê, dat hulle moes glo in die een wat na hom kom. Dit is in Christus Jesus. En toe hulle dit hoor, is hulle gedoop in die naam van die Heere Jesus. Met andere woorde, hulle is gedoop in water. Met hulle het gelovig geword, dus hulle gedoop met water. Nou vers 6, belangrijk. En Paulus het hulle die hande opgelê, en die Heilige Gees het op hulle gekom, en hulle het met tale gesprek en geprofiteer. Die aantal, omtrent 12 manne. My boete en sussie, duidelik, by my is daar geen twyfel, ek kan gelees in Handelinge 8 ook, geen twyfel nie. Jou redding, doop in die water, doop in die Heilige Gees is drie verskillende goed. En jy ontvang dit nie op een slag nie. Jy kan, maar in hierdie geval kan ons duidelik sien, hierdie was gelowiges, hulle is gedoop met water, maar het nog nooit iets gehoor van die Heilige Gees nie. En Paulus bid vir hulle en hy lê hulle hande op en hulle ontvang die dooping van die Heilige Gees. Drie verskillende goed. As jy gered is, gaan jy hemel toe, jy is een nieuwe mens. Onthou, as jy jou hart vir die Here gee, as jy sê, Jesus is koning van my lewe, ons praat van wedergeboorte, dan as jy gered, jy is een nieuwe mens en jy gaan hemel toe. As jy gedoop word in water, dis een teken dat die ou mens wil begrawe en een nieuwe mens staan op. En daarom is die doop in water geweldig belangrijk. Maar die derde ding, wanneer ons gedoop word met die Heilige Gees, jy ontvang krag. Dis iets anders. Jy ontvang krag om Vader Godse koninkryk te vestig deur jou lewe. Dis hoekom die dooping met die Heilige Gees geweldig, geweldig belangrik is. Dis 'n krag wat jy ontvang, wat jy nie gehad het nie. Reg, nou, wat moet ek doen? Wat moet ek doen as ek die dooping met die Heilige Gees wil ontvang? Kom ons bly na Johannes 7 toe. Johannes 7, voor die dag gelees, wat ek net sê, dis belangrijk, die dooping met die Heilige Gees is nie vir elke een nie. Dis vir gelowiges. Die dooping met die Heilige Gees, die mense van die wereld ontvang dit nie. En ek sê nie, dit kan eens klaps gebeur. Bijvoorbeeld, jy kan jou hart vir die Here gee, en gedoop word met die Heilige Gees. Of, daar is selfs geval, waar hulle gedoop is met die Heilige Gees, maar nog nie gedoop was met water nie. Maar, belangrijk is, die dooping met die Heilige Gees, selfs die dooping met water, is vir gelowiges. Jy moet 'n gelowige gewees, om nie dooping met die Heilige Gees te ontvang. Daar is een skrif, hou die vinger daar, want ek moet hom lees nog, ons gaan nou Johannes lees. Johannes,
Ek het hom, Johannes 14, blaai net gou na Johannes 14 toe. Johannes 14, vers... Kom ons lees vers 16 en 17. Johannes 14 vers 16 en 17, hy sê, en ek sal die Vader bid, en hy sal vir julle ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid, hier kom hy, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat hy hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Met daarom die doop in die Heilige Gees is nie vir almal nie, maar dis verseker vir die gelowige. As jy sê ek is 'n gelowige, is die doop in die Heilige Gees spesiaal vir jou. Reg, kom ons gaan terug na Johannes 7 toe. Ek vra, ek sê, vir wie is gelowiges, hoe ontvang ek dit, of wanneer ontvang ek dit? Kom ons lees Johannes 7 vers 37, 38 en 39. En op die laaste dag van die groot dag van die fees, het Jesus opgestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en kom drink. En hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo. Want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Met ander woorde, Jesus is nog nie gekruisig nie, en daarom sê, vir wie is dit? Die voorwaarde is jy hem dors wees. En as jy dors is, ek gaan baie prakties wees volgend, as jy dors is, dan moet ek iets doen met hierdie. As jy dors is, dan moet ek drink. Ek gaan nie my keel inval nie. Wat moet ek doen? Ek my mond oopmaak, en ek moet hom gooi. En ek moet hom drink. Ek kan nie dit doen nie. Dit gaan hier val. Ek wil dit nou nie demonstreer nie. Wat moet ek doen? As ek dors is, wat sê hy? Kom en kom. Kom drink. Met ander woorde, jy het 'n rol om te vervul. Wat moet jy doen? Jy moet dors wees. Maar as jy dors is, dan moet jy na die water toe gaan. Wie gee vir ons Heilige Gees? Jesus. Ja, ek gaan later dit lees. Ek hoop ek kom met die skrif uit. Hy sê, ons word gedoop, Jesus doop ons met die Heilige Gees. Maar in ieder geval, ons moet na hom toe gaan. Wat moet ons doen? Ons moet dors wees, gaan na hom toe. En as jy na hom toe gaan, dan moet jy, wat moet jy doen? Jy moet jou mond oopmaak, sodat hy jou kan vul. Dit is 'n baie praktiese sessie. Baie van ons verwag, hy gaan dit doen. Nee, jy het 'n rol om te speel. Jou rol is, jy moet dors wees, en gaan na die een wat doop in die Heilige Gees, en dan moet jy jou mond oopmaak, en jy moet drink. En as ons gedrink het, wat gaan gebeur? Strome gaan nou weer vloei hier uit. Vir 'n ander dag sal ek so toe gaan. Maar is geweldig belangrik. As jy sê, Chris, ek is 'n gelowige, ek is gedoop met water, of ek is gelowige, is nog nie gedoop met water nie, maar ek wil graag doop in die Heilige Gees ontvang, dan gaan ek vir jou sê, die woord sê, jy moet dors wees. En as jy dors is, dan nooi jy uit, sê, kom. Kom drink. En hy sê, strome van lewende water sal uit jou binneste vloei. Reg, dan die laaste skrif waartoe ons moet gaan. Dit ding is die laaste skrif. Kom ons gaan in Lukas 11 toe. Want dit is gewoonlik die krisis wat baie mense het. Hulle sê, ja, maar, jong, ek weet nie, ek is bang. As ek gaan, dan, jong, daar kan snaak so goed my gebeur, en ek gaan daar iets anders kry as wat ek gevra het. En dit is nie waar nie. Dit is alles bangmaak stories, want die woord sê die volgende. Ek is by Lukas 11. Ek gaan nie vers 9 lees. Kom ons begin met vers 9 dalk. Lukas 11 vers 9, hy sê, ek sê vir julle bid en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop
en vir julle sal oopgemaak word. Hier is belangrik, want elkeen wat bid, nie sommige nie, want elkeen wat bid ontvang, en hy wat soek vind, en vir hom wat klop sal oopgemaak word, en vir watter vader onder julle sal sy seun brood vra, en hy sal vir hom 'n klip gee, of ook 'n vis, en hy sal hom in plaas van 'n vis 'n slang gee, of ook as hy 'n eier vra, hom 'n skerpioen gee. Met ander woorde, hy praat van hier, bid en jy sal ontvang, soek en jy sal vind, klop en vir jou sal oopgemaak word. En nou sê, ons wat paas is, ek dink maas op maar, ons wat ouers is, as jou kind vir jou brood gee, dan gee hom nie 'n klip nie. As hy vir jou 'n vis vra, gaan jy nie vir hom 'n slang gee nie. As hy vir jou eier vra, gaan jy hom nie 'n skerpioen gee nie. Hoor nou die volgende, want dis die belangrike een, vers 13. Nou sê hy daar, as julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Jy wat, dis nie my woord, Jesus sê dit, julle wat slegte ouers is, as jou kind vir jou brood vra, gee hom nie 'n klip nie. Nog erger, as hy vir jou eier vra, gee hom nie 'n skerpioen nie. Hy sê, as julle wat sleg is, dit nie sal doen nie, hoeveel te meer sal ek vir jou nie die Heilige Gees gee, as jy vir my vra vir die Heilige Gees nie. Dis die sekerheid, my broeder en sussie, as jy na hom toe kom, en sê, my Vader, ek vra vir u vir die doop in die Heilige Gees. Hy sê, ek gaan vir jou niks anders gee nie. As julle wat sleg is weet om goeie goed te gee, hoeveel te meer sal ek nie vir jou die Heilige Gees gee as jy my vra nie. Reg, wat moet ek doen? Ek wil net gou daai skrif kry, wat sê Jesus doop in die Heilige Gees. Jesus is een wat ons doop in die Heilige Gees. Ek dink is Johannes, daar is 'n ander skrif ook. Hier sê, Johannes 16 vers 7, onthou jy, dit het ek laas week gelees, dus ook om ek onthou, dis waar dit staan, Johannes 16 vers 7, toe hy sê, maar ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordeliger dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle toe kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Jesus is die een wat ons doop in die Heilige Gees. Reg, nou gaan ek afsluit prakties volgend. As jy vir my sê, Chris, ek is 'n gelowige, maar ek kort iets in my lewe om die roeping wat God in my lewe geplaas het, uit te leef. En dis nie om 'n predikant te word nie. Jou roeping is om te gaan soos wat Jesus gegaan het. Amen. Jesus het gesê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle na. Maar hy het gesê ook, jy kan nie gaan as jy nie wag nie. As jy nie belofte ontvang het nie, kan jy gaan nie. En daarom is die belofte geweldig belangrik. En ek weet iets van ons wat nog nie gedoop is met die Heilige Gees nie. Wat moet ek doen? Jy moet dors wees. As jy dors is, dan moet jy drink. En hy sal vir die Heilige Gees gee. En ek wil vanmôre, wil ek hê dat as daar van u is, wat nog nie gedoop is met die Heilige Gees, en laat julle vorentoe sou kom. Koos, sit sommer die ligte vir my daar af asseblief. Reg, ek sit die ligte af, so dat ek wil hê, jy moet nie embarrassed voel, dit, luister hier, dis een leen om te sê, maar wat gaan mense, dis die grootste leen wat die vijand jou ooit kan sê, want as jy kan ontneem van die reg om die doop in die Heilige Gees te ontvang, dan maak hy jou kragteloos, en dis waarvoor hy bang is. Maar die oomblik as jy toegerus is, as jy belofte ontvang, dan sê hy, dan ontvang jy die krag van die Heilige Gees. Hier is mense, jy is gered, omdat ek het gesê, is geweldig belangrik, jy moet een getuie hê dat Jesus koning van jou lewe is, dan is hier die belofte vir jou. Al is jy nog nie gedoop met water nie, ek sê nie, jy moet jou nie, al is jy nog nie gedoop met water nie, is dit geweldig belangrik dat jy doop met die Heilige Gees ontvang. En dan moet jy ons gehoorsaam raak by die dooping met water ook. Hier goed loop hand aan hand. Na regte die mense toe hulle
as die oomblik as hulle hart vir Here gee, ontvang hulle, dan sê hulle, luister, maar ek wil gedoop word. Want dis die afleg van my ou mens en die nuwe mens dan op. Dis maar net 'n bevestiging dat Jesus nou koning van my lewe. Ek wil eindig. As jy nog nie doop in my Heilige Gees ontvang het nie, dan wil ek jy moet opstaan. Wag, laat klap praat. Ek wil hê jy moet opstaan. En dan gaan ons saam met jou bid. Maar, hier is van ons wat gedoop is met die Heilige Gees. Maar hy wat, hy is daar, maar hy het nie plek nie, hy het nie rol te vervul nie. En dit kan ek van my eie lewe getuig. So doop met die Heilige Gees, hier in 19, nou moet ek diep dink, 78 het ek my hart vir die Here gee, ek is gedoop in 84 en in 1988, dat ek die doop in my Heilige Gees ontvang. Wat geweldig belangrijk is. Drie verskillende tye gewees, soos wat maar baie in die Bybel gebeur het. Ek het ook gesê, ek het nie idee wat sy Heilige Gees nie. En ek het die doop in my Heilige Gees ontvang. Wat was belangrijk? Ek was dors, ek sê, Here, ek soek dit. As dit my deel is, soek ek dit. En ek het gegaan, en ek ontvang. Ek het gestoei om te drink. Ek het gedink, ek gaan net daar staan, en daar gaan dinge by gebeur, Here, gaan my mond oopmaak. Nee, ek het een rol om te vervul. Ek moet my mond oopmaak, en toelaat om te drink. En wat ons doen, ons gee nie iemand water nie, wat ons vir mense sê is, haal net asem. Jy haal normaalweg asem, maar wys, ek drink, ek laat toe, om te hy is wind, sê ons, laat toe, laat jy hom inasem, laat toe, laat jy hom inasem, en hy sê, as jy vra, dan sal hy vir jou gee, dis die voorwaarde, die tweede ding waar uitkom het, is vir ons wat gelowig geword het, maar die Heilige Gees woon in jou, maar hy het die plek in jou lewe nie, ek luister nie na hom nie, ek word nie gelei met deur die Heilige Gees nie, en daarom is het belangrijk, ek wil vir jou ook vra vanmorgen op te staan, net om weer toewijding te gee, om te sê, Heilige Gees, dankie, woon in my, ek het jy ontvang in 1987 of 88, jy woon in my, maar ek wil vir jy prominente plek in my lewe gee, ek wil vir jy vra vanmorgen, kom Heilige Gees, ek gee oor, my lichaam is die tempel, maar ek wil nou vir u sê, ek behoort nie myself nie, ek gee my lewe vir u, en wil u met u krag, en met u lewe, kom, en het vloei deur my lewe, om wat te doen, so die koninkryk van ons vader, deur my sal manifesteer, het julle dit? Twee groepe mense wat opstaan, ons gaan selfe tyd bid, as jy nog nie doop in my Heilige Gees ontvang het nie, wil ek vir jou vraag, as jy dors is, laat jy so opstaan, sê Here, die belofte, ek het nodig in my lewe, ten tweede, die wat al gedoop is, maar daar is geen vrug nie, daar is nie kracht nie, ek wil hê dat julle ook dan sal opstaan, en dan gaan ek vir ons al twee groepe bid, kom ons staan op, as jy vrymoedigheid het, is nie al iets om oor skaam te wees nie, dis een wenresep, dis om jou krachtig te maak, en daarom ek vir jou vraag, staan op as jy dit wil hê in jou lewe. Voordat ek gaan bid, kom ek vertel wat ek doen. Baie keer, as ek bid, dan sal ek sê, Heilige Gees, dankie, woon in my. Maar Heilige Gees, ek gee my oor aan u. Kom, lei my, ek het u nodig. Dis een gebed wat ons dagelijks kan bid. Dagelijks. Om te sê, Here, nie my wil nie, nie my wil nie, Heilige Gees, nie my wil nie. Maar laat u wil geskiet in my leven. Reg, kom ons bid saam. As u hou net die hande so dat jy sal ontvang, vir die wat nog nie gedoop is met die Heilige Gees, ek wil vraag, haal asem, jy hoef nie diep asem, haal net asem, wys ek drink, ek laat toe, Heilige Gees, ek laat toe, dat jy in my leven inkom, en drink, die ander, bevestig net en sê, dankie Heilige Gees, jy woon in my, maar ek wil toelaat, dat jy krachtig deur my se werk, ek kom ons bid saam, dankie Vader, dat jy is die een wat doop met die Heilige Gees, Jesus Christus, en hier is mense hier wat dors is, hulle soek die belofte,
En daarom wil ek dit bid vir hulle en vra Vader, dat hulle sal doop met die Heilige Gees en met krag en met vuur. Jesus, U is die een wat doop. En ek wil vra dat U vanmôre nou U kinders sal doop met die Heilige Gees, dat U hulle sal oorspoel met die Heilige Gees en met krag. En dankie Vader, wat U vanmôre doen in ons midde. Dankie Vader. Haal net asem, moet nie bang wees nie, haal net asem en ontvang die Heilige Gees, ontvang die Heilige Gees. Vader, nou wil ek bid vir ons ander wat staan. Dankie dat ons die doop in die Heilige Gees ontvang het. Maar ons wil verklaar en sê, Here, ons was nie gehoorsaam nie, ons was nie sensitief vir die Heilige Gees nie. Heilige Gees, U woon in ons, maar ons wil vanmôre op net vir U vra, kom in U krag. Kom met die vuur en kom vloei net deur ons. Laat strome van lewende water uit ons binneste sal vloei. Strome van lewe sal vloei deur ons, sodat ons die koninkryk van ons Vader sal demonstreer, sal uitleef oral waar ons gaan. Vader, ek bid vir elkeen van ons. Nie deur krag of geweld nie, maar deur die Gees sal ons die koninkryk vestig. En ek bid, o Heilige Gees, kom word vaardig in ons midde. Kom word vaardig in ons midde, sodat ons Vader verheerlik sal word deur ons lewens. Dis ons gebed in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen, amen. Jy kan die sitplek inneem. Wat belangrik is, die Heilige Gees gaan met u praat. Om te ontvang nie, die Heilige Gees om te sê, ek gedoop my Heilige. Ons vang die Heilige Gees met 'n doel. Die doel is, om soos Jesus te kan uitgaan, en te kan leef. Dan die tweede ding, daar kan manifestaties wees. Ek het glad nie daarover gepraat nie. Daar is verskillende manifestaties, baie tekens, waarvan een tale is, en ek gaan bietjie later praat oor tale. Tale is geweldig belangrik. Maar daar kan ander emoties ook wees. Daar kan mense huil soms, mense lag, mense doen snaakse goed, maar dit gaan nie oor die snaakse goed nie, dis oor ek ontvang die Heilige Gees. En nou moet jy weet, hy woon in jou. My vraag, baie keer vra die mense, hoe weet ek, ek het die Heilige Gees ontvang? Die vraag wat ek jou vra, hoe jy jou redding ontvang? Toe jy Jesus aangeneem het as koning van jou lewe, hoe jy dit ontvang? Deur geloof. Van ons het manifestaties gehad, maar bitter min, baie van ons het gehuil. Ek onthou, toe ek my hart vir die Here gegee het, was dit my, nie emotioneel net, maar ek het uitgebars in trane van blydskap oor die redding van die Here. En daarom nou nog, as ek sing oor die redding wat Jesus gedoen soos volgend, dan raak dit my emotioneel, want dit is vir my groot ding. My lewe het verander. Hoe het ek ontvang? Ek het geloof dit ontvang. Baie van ons het nie emotioneel geraak nie, maar jy weet, Jesus woon in jou hart. Nou dieselfde manier ontvang ons die Heilige Gees. Alles dan die manifestaties nie, ek weet vanmôre, dankie, Heilige Gees, ek het u gedrink. U het my gedoop met die Heilige Gees, al voel jy niks, al was daar geen manifestaties nie, ons staan op geloof, want die Vader sê, as jy vra, hy vir jou niks anders te gee, as wat vir jou vra nie, en dit is die Heilige Gees. En as jy vanmorgen sê het, Heilige Gees ek jy nodig, raai wat die Vader vir jou gee. Hy vir jou niks anders gee nie. Maar dit is nie verkeerd om dan te sê, dankie Heilige Gees, elke dag, lei my Heilige Gees, ek jy nodig. Lei my, ek jy nodig. En dan gaan hy met jou praat. Hy gaan nie vir jou, hy kan vir jou sê om te preek, maar hy gaan dan vir jou sê, ga na die oom toe, na die tannie toe. Sê net vir Jesus lief vir hulle. Gaan gee daai oom net het handdruk. Gee daai in blomme. Doen dit. Of hy gaan jou sê, luister, bid vir daai en vir geneesing. En dan gaan jou eerste reaksie wees, nooit, ek kan nie. Wat waar is, om te hou, hy is ons helper. Sy naam is ons helper. Hy is die een wat ons help om soos Jesus te leef. Ek het dit nie. Maar hy woon in my en daarom het ek dit nou. Amen. Ek het dit nie myself nie.
maar omdat hij in mij woont en hij sy gawes en sy vrug door mij wil laat vloeien, daarom heet je dit. Je gaan bewe, je gaan bang wees, maar jy het dit. Hy het vir die kapasiteit gegee om sy koninkryk te vestig. Amen. En dit, gaan het makkelijk wees? Nee, dit gaan nie makkelijk wees. Ek onthou die eerste keer toe ek moes bid, hulle vra my om te bid. Ons sit so in die klein groepie en die leier in die groep sê vir my, sal jy afsluit met gebed? Maar toe hy dit nou sê, toe gee my onmiddellik geleentheid om te bid, nee, hy praat toe nog so'n bietjie. En daai 10 sekondes, toe is ek pap nat gesweet my hande, en my kop sweet, want nou besef ek ewe skielik, ek heb nou hard bid voor mense. Wat een geweldige strijd was dit vir my nie. Maar Godse genade, sy grys is die een wat ons help. My boete en sissie, God wil jou gebruik. Hy gaan jou gebruik. Want hy het jou toegerus. En daarom, wat ek vir jou vra, sê, soos die Vader Jesus stuur het, is ons gestuurdes. Gaan in sy krag, gaan in sy sterkte, gaan in sy naam. Amen. Kom sluit af. Baie dankie Jesus, dat u ons doop in die Heilige Gees. Want u wil hê die roeping wat u uitgeleef het, u doel hier op aarde, moet ons gaan vervul. U is nie meer hier nie, maar u het die Gees gegee. En daarom is het voordeliger, dat u weggaan. Want nou woon die Heilige Gees en krag in ons, en kan ons een verskil maak rondom ons. Kan ons die Koninkryk van ons Vader vestig rondom ons. Vader, ek wil bid vir elkeen vanmôre wat ontvang het, ek wil bid vir elkeen wat net weer hernie het om te sê, Heilige Gees, kom lei my. Ek wil vra, Vader, dat jy hulle sal gebruik. Jy praat met die kinders. Ek wil vra, praat. Stuur ons, Vader, zodat ons verskil daar buiten kan gaan maak. Ons bid en vraag, Vader, in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Amen. Is nog nie klaar nie? Ek het vir jou gelees in Johannes 16, waar hy sê, daas week, maar ek sê vir julle, dit is vir julle voordelig, dat ek weggaan, want as ek nie weggaan, is hy trooster nie na julle toe stuur nie. Dis vir ons voordeliger, dat hy weg is. Hoekom? Nou woon die Heilige Gees binnen my en jou, en nou kan ons Jesus vir mense wees. Ek sluit af met Markus 16, vers 20, maar hulle het uitgegaan en oral gepreek, en die Heere, luister mooi, en die Heere het saamgewerk en die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. Amen. God beloof in sy woord, as ons sal uitgaan, al bewe jou broek, al is jy bang, as jy uitgaan, sal hy saamwerk. Hoekom? Want hy wil graag sy koninkryk vestig hier op aarde, dier jou. En daarom is sy belofte, hy sal saamwerk. Renie, God sê, hy sal saamwerk. Jy is bang, ek kan nie, ek is introvert, ek kan nie praat nie. Gaan, ek gaan saam met jou. Ek sal saamwerk met jou. Dank je Vader, dat hy saam met ons werk. Ons het dit nie, maar dank Heilige Gees, woon in ons, en Vader, laat hy bevestig, hy sal saam met ons werk. Dier wonders en tekens wat u sal doen. Nie ons nie, wat u dier ons sal doen. Vader, my gebed vir elkeen wat u sit en luister, dat ons sal gaan. Dat ons gehoorsam sal wees. Want u sê, u sal saamwerk, saam met ons. En ons eer en prys u vir die voorreg wat ons het, om die koninkryk te vestig. Amen. Halleluja.